Abuti. Dumelang bana. Ons gaan julle leer om te sê my naam is. Leina lami ke abuti. Is julle reg? Dumela. Leina lami ke abuti. Dumela, leina la me ke Ausi. Dumela. Leina lami ke abuti. Dumela, leina la me ke Sarah. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Leina beteken naam. En lame beteken van my. Die ke in hierdie sin beteken is. So wat ons eintlik sê is naam van my is. Dumela. Leina lami ke abuti. Dumela, leina la me ke Joseph. Dumela nswa. Leina lami ke abuti. En nou kan jy sê my naam is in Setswana. Totsiens Abuti, totsiens julle. Sien julle volgende keer.